Goeiemôre Dorothy, hoe gaan dit? Kan jy my hoor? Goeiemôre Hugo. Skus julle, ek het nou TikTok Live Studio op my computer afgelaai, so ek toets hom nou vandag vir die eerste keer. So bear net met my. Maar kan julle my hoor? Goeiemôre Gloria. Hallo user. Is ek te hard, is ek te sag? Kan julle my hoor? Okay, cool. Hierdie gaan baie cooler werk, want ek meen, kyk daar, julle kan my skerm sien. So as ek iets verduidelik, dan gaan julle kan sien wat ek doen. Goeiemôre Lindani. My hond is 'n gangster. Goeiemôre. Hoe gaan dit met julle? Ons figure nou uit hierso hoe om van die laptop af te werk, want dit gaan net baie beter wees, dink ek. Môre Chris, hoe gaan dit vanoggend met jou? Ek is besig, kyk hierso, ek is besig om die live te upload van gister op YouTube. Was nogal 'n besige dag gewees en dan sal ek werk aan die in detail tutorial vir julle. Ek sal julle laat weet as dit op is. Maar ja, ek sal nou sal hierdie ene op wees. Ek net gou 'n thumbnail gaan maak. Ek gaan vir julle al die links instuur, sit van al die programme waarvan ons gepraat het, soos CapCut en System.io en dan ja. Ja, dit gaan goed, dit gaan goed. Goeiemôre Betsy, hallo Nikki. Okay, so vandag het ek besluit, ja, daar was ongelooflik baie mense wat gepraat het oor, of my gevra het oor die UGC. So, ek is nou nog nie 'n expert in dit nie, maar ek gaan vir julle wys wat ek gedoen het om te begin. Volgens my hoef jy ook nie geld uit te haal om dit te begin nie. Maar ja, ek gaan vir julle laat weet as mens moet geld uithaal, maar ek twyfel. Ek het my profiel opgesit, my portefeulje is gecreate. Ek moet nou net, ek het 'n hele e-mail list van brands wat ek kan e-mail. Ek vir julle hier wys. So ek gaan hulle vandag nou e-mail en kyk of ek 'n werk kan kry. So wat is UGC? UGC is User Generated Content. Om dit vinnig te verduidelik, dit is byvoorbeeld, kom ons sê, Osa Heavenly by Clicks wil hê jy moet vir hulle wys 'n testimonial, dis 'n video testimonial wat jy basically doen is om vir mense te wys hoe jy die produk gebruik. Nou, baie brands hou daarvan om mense te betaal vir sulke video's, want dit is soos relatable content, dis iemand wat dit fisies self doen en dis testimonials vir hulle. So, jy word betaal dan om so 'n video vir Osa Heavenly of Amazon of wie ook al uitreik na jou toe. Daar's mense wat vir jou klere stuur om hulle klere te adverteer. Daar's, ja, so. Enige iemand ander vra vir my vir vandag? Oeh, hierdie video kameraitjie van my. Is hy? Ek is besig om gister se video op te laai op YouTube, so hy sal so binne die volgende 2 ure sal hy op my YouTube channel wees. So hierdie is 'n e-mail lys wat een van die UGC creators vir ons gegee het, van brands wat werk met UGC creators. So ek gaan vandag beginne en hulle e-mail en dan kom ons kyk. Hou duim vas, ek kry iemand wat wil collaborate met my. So daar's mense wat tot $150 vra vir een video. So kom ons kyk, dis nogal 'n manier om geld te maak. Môre Spakels, hoe gaan dit? So hierdie lys wat ek afgelaai het, was van 'n girltjie wat ek volg. Ons kyk net, ek dink ek is hier op my TikTok. Ek sal vir jou die fotootjie stuur van haar profile. So dis 'n Suid-Afrikaanse UGC creator wat jy sign up vir haar e-maillys en dan stuur sy vir jou, sy het hierdie vir my gestuur en dan stuur sy vir jou 'n template van die e-mail wat jy uitstuur vir die brands. Yes, dit word per e-mail vir jou gestuur. En sover doen ek dit verniet, ek het nog nie 'n sent betaal nie. Ek het al my social media's, ek het 'n nuwe e-mailadres oopgemaak, ek het 'n nuwe TikTok gecreate. Kom ek wys julle. Hier is my beacons. So ek het 'n splinter nuwe link in bio vir my gaan oopmaak. Ons maak hom oop. So ek het 'n nuwe TikTok gaan create, ek het 'n nuwe Instagram gaan create, ek het 'n YouTube channel gaan create en 'n Pinterest. Toe het ek my portfolio gaan doen. So hierdie is my portfolio. Nou dit sê wie ek is, wat ek doen en dan het ek 'n bietjie video examples opgesit. Oh, dankie vir die follow. So wat jy ook kan doen is, ek het 'n newsletter gaan create. So as jy wil opgaan op hierdie link in bio, ek het daarom nou al 1000 followers gekry op daai account, dan kan jy gaan opteken vir my newsletter. Ek gaan vandag 'n e-mail insit wat ek vir julle hierdie e-maillys sal stuur. Hierdie e-maillys gaan ek vir julle stuur met die template van die e-mail wat ek gekry het. So, nou gatekeeping hierso. Ons deel alles verniet, ons is almal hier om geld te maak. Is daar enige vrae oor dit nog? Soos ek sê, ek is nog nie 'n ekspert nie, dis nou maar eers my 6de dag wat ek in dit is. Maar dit lyk nie te moeilik om te doen nie. Ek dink al waar dit gaan moeilik raak is jy gaan maar moet creative raak met die video's wat jy gaan maak. So jy sal moet leer hoe om video editing te doen. Maar daar's gelukkig so baie mense. Hallo Chris, hoe gaan dit met jou? Welkom, welkom. Daar is so baie mense daar buitekant wat rarig baie tips en tricks gee. Ek is juist besig om te werk, ek gaan 'n carousel opsit, wat ek presies gaan vir julle sê, watse creators ek volg, wat vir my tips en tricks op social media gee, vir die van ons wat klaar 'n program het of 'n produk wat ons wil verkoop. En dan hoe ek Pinterest, daar's 2 creators wat ek op YouTube, my nuwe LinkedIn, ek het nog nie vir die UGC 'n LinkedIn oopgemaak nie, maar my LinkedIn, ek gaan hom vir jou hierso sommer in die chat sit. Kom, ek sit hom gou vir jou in die chat. Waar is hy? LinkedIn. Sien, dis net soveel makliker om die live hier op die computer te doen. Ok, so daar is my LinkedIn vir Online Girlboss. Ek het nog nie een vir die UGC oopgemaak nie. Chris, kan ek jou vra of jy my sal DM? Ek gaan nie alles onthou. Ek het te probeer nog van gister se mense probeer ek nog op reply, en dan daar is 'n paar wat my al ge-DM het, wat gevra het vir die YouTube video, so ek kan nie beloof, ek gaan nie vergeet nie, so as jy my dalk kan DM, asseblief, en ek probeer in elk geval 'n reël daarvan maak, dat ek DM nie eerste nie, daar is hopeloos te veel mense wat gaan en jou profiel Copy en dan DM hulle mense. So ek probeer sê, as jy eers van my af hoor, dan dis nie ek nie. Ah, amazing. Ek sal respond op dit, okay. Dan sal ek vir jou my WhatsApp nommer stuur. So julle is ook altyd welkom om vir my enige iets voorstelle in my DM's te kom sit om vir my te sê van tutorials wat julle graag wil hê. Ek het nogal redelik 'n baie groot knowledge van as dit kom by online side hustles. Soos ek sê, ek het al probeer om 'n Amazon affiliate te raak. Ek kan vir jou presies sê hoe om dit te doen. Ek het al 'n virtual assistant. Ek het training op dit al gedoen. Ek het actually 'n kursus gedoen op 'n stadium wat nie goed gedoen het nie, toe delete ek hom maar. Ek was al 'n freelancer. Ek het al mense gehad wat my betaal het. Ja, ek onthou. Jy het my gesê, ja, Queenstown. Dis amazing. Seker bietjie by my kom kuier. Dan kan ons in person gesels. Jy sien. Ek wil ook 'n Shein affiliate raak. Ek try nog uitfigure hoe om mens dit kan doen, maar ek sal jou op hoogte hou oor dit. Ag, dis lekker. Ek kan nie myself weer sien werk vir iemand anders nie, maar in elk geval, jy kan ook saam met my stem. Daar is nie regtig werk hier in Queenstown. In elk geval nie, en ek is nie lelik nie, maar ek gaan nie vir R4000 'n maand my olie afwerk nie. Ek maak meer huidiglik met my website setups en my ander setups wat ek doen vir kliënte wat my betaal, meer aanlyn huidiglik as wat ek gaan doen om hier so aan Queenstown te werk. O ja, so mense het my al betaal om die YouTube kanaal, video's vir hulle te edit. Mense het my al betaal om vir hulle social media te doen. Ja, ek kan nie myself, ek werk nou al 3 jaar vir myself. Ek kan regtig nie myself weer sien gaan werk in 'n kantoor nie. Nie vir 'n baas nie. I mean, oh, dis geen probleem nie. Wat jy ook in elk geval kan doen, is my eerste videoetjie in my profiel wat ek gepin het, gaan vir jou al die inligting gee wat jy nodig het van wat ek doen. Ek doen baie dinge. Ek is 'n digital marketer, ek is 'n affiliate marketer, ek doen website en funnel setups, ek gee coaching ook. Ek leer mense hoe om geld aanlyn te maak. Dit is, en soos ek sê, ek kry eerder R3000 'n maand en ek het nie stres nie en 'n toxic werk omgewing en wat ook al nie. So ek is daarom een van die gelukkige vrouens wat my man vir my sê ek kan by die huis sit. Maar nou moet ek ook vir jou sê, né, daar's al maande wat ek tot R16 000 gemaak het deur net my setups. Dis buiten my kommissie, my affiliate commissions, dis buiten my kursusse wat ek verkoop het. Dis net services wat ek doen. Ek het nou juis, ek is besig om vir 'n kliënt 'n website te maak. Kom ek wys julle. Is nog nie gelaunch nie. Maar ja, hier is die website. Dis ek het hierdie website gemaak. So dis wat ek doen buiten om ander goed te verkoop. As ek met vir Suid-Afrikaanse mense help, dan ja, ek laat hulle my EFT, maar soos my affiliate marketing en my digital marketing produkte wat ek verkoop, dit gaan in my PayPal in. So ja, dis baie keer maar nogal 'n storie om dit in jou bankrekening in te kry. Oh, nice, wat verkoop jy? Ek het Shopify gehad, maar my probleem is ek het nou vandat ek my eie kursus gelaunch het, Konsentreer ek nou meer om op hom te verkoop as die produkte self, want dis ander mense se produkte, hierdie is myne, so ek verkies om, ek weet nie, ek verkies om my eie ding te doen. Nikkie, weet jy wat, né? YouTube is my beste maatjie. Wat ook al ek nie weet nie, YouTube. Ek het al tot, ek soos nou, ek het nie geweet hoe om die live te download nie, dis hoekom het nog nie op YouTube is nie. Ek moes dit nou eers gaan YouTube het, hierso. No jokes. O, ek kan nie nou wys nie. Ek het gaan YouTube, hoe download jy jou live video, sodat ek het op TikTok, op YouTube kan, ag, jou TikTok live, sodat ek het op YouTube kan laai. Nice, ek het dit ook probeer op 'n stadium. Ek het baie dinge gedoen. Maar toe ek by die derde supplier kom wat my laat met 'n rooi gesig vir die kliënt sê dat ek nou nie meer die stok het nadat hulle my betaal nie, toe besluit ek dis nie vir my nie. Maar ek dink ek het net verkeerde suppliers gehad en ek was net nie lus om te gaan soek om ander suppliers te kry nie. Goeiemôre Skollie, hoe gaan dit? So vir die van julle wat op is, wat nog nie gister op my live was nie, my naam is Madeleine. Ek bly in 'n klein dorpie met die naam van Queenstown in die Oos-Kaap. Ek werk vir myself al vir 3 jaar. En yes, dan kan jy my kom wys, asseblief. Ek sal dit waardeer. Ons is almal hier so om mekaar te help om geld te maak. So ek werk al vir 3 jaar vir myself en ek het al baie dinge probeer om te probeer geld aanlyn maak. En die een wat huidiglik vir my die meeste geld inmaak is my eie services wat ek doen vir die website setups. Soos hierso is een waarmee ek nou besig is. En by the way, dit is op systeme.io. Hierdie alles. En dan affiliate marketing. Ek het juist nou in die laaste 2 maande $350 gemaak deur net op Pinterest en systeme.io, en dis waaroor ons gister gepraat het. En kyk, as ek meer ingesit het, sal ek meer geld maak. Goeiemôre Angel Eyes. Goeiemôre Janine. So vandag praat ons oor UGC, vir julle wat nuut is. UGC is 'n user generated content. Dit gaan jou niks kos om te begin met dit nie, wel dit het my nog niks gekos nie. Al wat jy gaan nodig hê is 'n nuwe TikTok. Dis wat ek sal doen. Ek sal nie my persoonlike TikTok gebruik nie, want onthou, jy gaan wil hê brands moet na jou toe, jou uitreik. So create vir jou 'n nuwe social media, nuwe TikTok, nuwe Instagram, en dan gaan jy 'n portefeulje moet create. Nou, as jy belangstel, ek het 'n newsletter wat jy kan aansluit, gaan jou niks kos nie. Ek gaan my hele journey om met elke e-mail met julle deel. Soos juist nou vandag gaan ek begin om vir brands e-mails te stuur. Ek het 'n lys van brands wat jy, oh, daar Shane. Daar Shane. So ja, ek sal vir jou die lys stuur. Daar Shane, ons kan, wat noem jy dit? 'n affiliate raak vir hulle. En dan, so basically wat dit is soos hierdie brands gaan produkte vir jou stuur, en dan moet jy video testimonials, dis die maklikste hoe ek dit kan verduidelik, video testimonials maak oor die produk. So ek weet nie of julle al gesien het hierdie mense op YouTube wat reviews gee nie. Dis basically wat jy gaan doen, en dan brands betaal jou dan per video. Nou, afhangende van hoe experienced jy is, kan jy tot $150 per video kry. Onthou nou, wat ek doen is, ek probeer vir julle sê, ons wil in dollars verdien. Ons wil nie deur Suid-Afrikaanse mense betaal word nie, want ek het al gaan kyk, Suid-Afrikaanse mense, jy betaal jou maar R500 per video. Nou, $150. So ek sal dan nou maar eerder met 'n internasionale brand werk. $150 in rands. Dis R2759 per video. Dit is vir 'n 30 of 60 minute video. Ek meen, come on. Dis is soos 'n no-brainer. Ok, ja, so ek het net vir my heeltemal nuwe social media's gecreate. Ek het vir my 'n portefeulje, 'n portfolio gecreate, ook op Beacons, so my link in bio is op Beacons, ek love Beacons. En ja, daar is my newsletter. Toe het ek gegaan en ek het beginne post op TikTok en video's begin maak. Vandag gaan ek die brands hierso gaan ek e-mail. En dan hou duim vas. Hou duim vas. Ek kry 'n collaboration of twee. Imagine as jy net 5 videoetjies doen. Ek meen, dis 30 tot 60 sekonde videoetjies wat jy doen. Goeiemôre Sans. Goeiemôre Naomi. Oh, dankie dat jy my live share, Kayla. Hoor, julle is welkom om enige vrae vir my te vra. Ek don't gatekeep, ek speel oop kop met almal en ek gaan vir jou reguit my opinie oor sekere dinge gee. So, as daar iets is waaraan jy belangstel, want dan kom by Side Hustles, kan jy my vra. Goeiemôre Phantom. Hi Nikita Lee. So jy stel belang oor alles. So basically wat ek doen, ek is affiliate marketer en ek het gister vir die mense verduidelik hoe ek Pinterest en Systeme.io gebruik, wat al twee verniet is, om geld mee te maak. Ek sal dit later op my YouTube laai. Dan doen ek digital marketing. So ja, ek het die Legacy Builder en ek het Inner Bloom wat ek herverkoop, maar ek konsentreer nie so baie op dit nou nie. Hi Chris, ek sal vir jou die link stuur in jou DM. Of kom ons kyk as ek inlog. Ok, kom ek gaan kyk gou as ek hier inlog in my, dan gaan wys ek vir julle. Kom ons gaan na my profile toe. So, op my nuwe TikTok volg ek so baie UGC creators, want daar so baie van hulle wat tips en tricks gee, en dit is hoe ek leer. Hulle sê wat hulle doen. Ja, log out. Kom ons gaan. Ag man, ek kan mos in hierdie een. Ooh, julle. Die liggies is aan, maar niemand is by die huis nie. Goeiemôre Benedien. Ons gaan profile. Favorites. Ek gekyk waar sy. Sy gee ongelooflik baie tips en tricks, en soos ek sê, sy is 'n Suid-Afrikaanse UGC creator. Hier is sy. I want to start as a UGC creator, but I don't know how to make videos to add to my portfolio. I haven't even worked with clients or brands yet. What do I do? What can I add? Oh gosh. You feel like... So sy, kom ons kyk, ek kan mos hierso vir julle deel ook, daarso. Kom ek sit dit in die chat vir julle. Môre Louisa. Hoe begin mens nou eintlik? Punt. Create nuwe TikTok profile. Yes, so onthou jy wil nou jou UGC een kant hou. Ek meen tot 'n nuwe e-mail. So as jy gaan begin 'n e-mail stuur na die brands toe, dan moet hulle terug kan kom na jou toe. Hoekom create jy 'n profile vir social media? Sodat van die brands gaan jou vra, wat is jou social media? Dan gaan hulle na jou video's gaan kyk. Hulle gaan kyk hoe maak jy die video's. En dis hoe jy begin. Create alles nuut. Ek het vir my portefeulje gemaak en nou gaan ek begin die mense e-mail. Dit is hoe maklik dit is. Gaan dit maklik wees om die werk te kry? Kom ons kyk. Dis waar ek nou is. Ek kan nie vir julle regtig sê nie. Ek gaan dit nou begin en dan kyk ons hoe maklik is dit. Oh, maar dis exciting. Weet jy wat het ek geleer, né? Die mees excitingste dinge is waarvoor jy die bangste is. En jy moet een ding onthou, almal begin nie. Almal begin van die begin af en almal is bang. Toe ek begin het met my digital marketing, wou ek glad nie my gesig gewys het nie. Ek het soos 'n robot gevoel op die video's. Maar jy moet altyd onthou, almal voel so. En hoe gaan jy beter raak? By jou eerste video gaan jy maar dom lyk. By jou 100ste video gaan jy beter doen as jou eerste video. En hoe gaan jy beter raak? Is maar net om meer video's uit te maak. Dis hoekom daar's een creator op Instagram wat ek volg en dis een ding wat hy sê. Vir jou eerste 3 maande moet jy soveel as moontlik video's uitstuur. Dis so maklik, dis jou geleentheid, jy het nie baie mense wat jou volg nie, nie baie mense gaan jou video's sien nie, so as jy 'n poppie van jouself maak met jou naam, dan gaan jy nie baie omgee nie, maar teen die tyd wat jy baie followers dan het, dan is jy beter met jou video's. Angel, dit is regtig jou keuse. Ek het verkies om nuwe alles te doen, want ek wil dit apart hou. Dis dieselfde met my digital marketing. Ek het 'n digital marketing account. Dit is my Online Girlboss. Dan het ek 'n affiliate account wat Maddie the Affiliate is. So ek hou my goed heeltemal apart. Ek mix nie die goed nie. Niks nie. Ek het 'n e-mail vir my Maddie the Affiliate, ek het 'n e-mail vir my Online Girlboss wat my digital marketing is. Ek het 'n e-mail vir my virtual assistants, ek het 'n e-mail, so ek hou dit maar eerder net. Ag, dankie, Louisa. Ja, kyk, ek hou my dit apart van my privaat, want onthou net, as jy wil professioneel voorgekom, kan jy nou nie jou ander videoetjies wat jy privaat maak op, dit lyk onprofessioneel. So daar's video's wat ek op my privaat TikTok sit, wat ek glad nie op my besigheids TikTok sit nie. Ekskuus julle, ek wil net gou, watse programme stel jy voor ons te download om mee te start? Oh, hoe bedoel jy programme? Watse programme? Yes, so dis hoe ek begin het. Nommer 1, ek het vir my 'n nuwe Gmail account gaan oopmaak. Nommer 2, toe gaan ek gaan create 'n TikTok, 'n Instagram, 'n YouTube en 'n Pinterest. Toe gaan ek en ek gaan maak vir my 'n UGC portfolio. Nou julle, ek love ChatGPT. As jy op my YouTube channel is, gaan kyk my playlist wat ek oor ChatGPT gemaak het. Dit is my beste maatjie. Hierso kom om vir julle 'n voorbeeld te gee. Toe ek begin het, toe vra ek vir ChatGPT. Luister hierso, dis wie ek is. Ek wil graag met UGC beginne. Wat stel hy voor? So ek is 'n huisvrou. Daarso, I'm planning on becoming a UGC creator for 2025. I'm a housewife, but also digital and affiliate marketer. I do website setups as well as beacon stores. I also love fashion. I'm thinking of doing something of outfit ideas for housewives. I love makeup and I'm not sure what niche I could be doing as a UGC creator. So toe sê hy vir my, lifestyle and fashion for housewives, outfit ideas, day in the life vlogs, quick and effortless minimalist fashions and hacks, beauty and self-care, makeup tutorials, skincare for busy women, hair care tips, easy and easy hairstyles. Nummer 3, tech and digital marketing for women, website and beacon stores, tips for beginners, affiliate marketing strategies for beginners, UGC monetization tips, and tech gadgets and apps, and home and productivity hacks, and Amazon and TikTok finds. To say you can mix 2 to 3 of these to create a unique niche for yourself. Ek het gegaan en gesê nommer 1, 4 en 5. So, lifestyle and fashion for housewives, home and productivity hacks, Amazon en TikTok finds. Dis wat ek gaan doen. En van daar af toe gaan ek, toe sê ek vir hom, okay, nadat hy alles nou vir, toe sê ek, okay, nou moet ek 'n UGC portfolio maak. Uit al die inligting wat jy het, help my om 'n UGC portfolio te maak. Toe help hy my om die UGC portfolio te maak en toe gaan create ek my UGC portfolio. Ek het geen programme gedownload behalwe my TikTok. Die enigste een wat ek Canva, want jy gaan van jou goed in Canva gebruik en die ander ene is maar CapCut. Julle, as ek 'n vraag gemis het, vra maar net weer, ek is baie jammer. Hallo Fatima. En die ander vraag wat baie mense vra is, okay, maar nou, as ek nog nie met 'n kliënt gewerk het nie, hoe maak ek my video's en my foto's? So, dis basically, jy gaan enige produk in jou huis vat, afhangende van wat jou niche gaan wees, en maak video's van dit. Maak video's van hoe jy dit gebruik, doen soos 'n review oor die program of oor die produk, en dan sit jy dit op, vat van die produkte en dan maak jy fotootjies. Ja, kyk, ChatGPT is my beste maatjie, julle. Nou, ek het nogal 'n bietjie baie op my plate, so ek is besig om te dink daaraan, wat as ek soos 'n UGC challenge beginne, wat ek sê, almal van ons begin dit, en ons doen dit van die 1 Maart af, en dan doen ons vir 30 dae. Nou, dan wat ek doen, en hoekom ek dink, so ek het dit in 2023 het ek het beginne, en bietjie probeer, en toe voel ek maar, hoorie, ek dink nie ek het genoeg, ek maak nie genoeg geld, of ek het nie die talent nie, maar ek het toe nog nie geweet van digital, of hoe om digital marketing te doen nie. Dit is nog way voor ek my digital marketing beginne het. Toe dog ek nou, na die dag, okay, wel, ek het so baie geleer met digital en affiliate marketing. Ek kan die skills wat ek daar uit geleer het, kan ek nou gebruik om met in my UGC, soos die social media, hoe om jou social media strategies te doen en alles, en dit het al klaar 'n groot verskil gemaak. So wat ek dan sal doen is, as ons in die 30 dae challenge ingaan, sal ek gaan en vir julle sê, want kyk, ChatGPT het al klaar my eerste 30 dae, ek het al klaar content strategy vir my eerste 30 dae. Daar is my eerste 30 dae se video's wat ek moet doen al klaar vir my uitgegooi. Goeiemôre Berns, hoe gaan dit? Het enige iemand enige ander vrae? Ag, dankie vir die likes, liewe Liesel. Okay, so drop my 'n een in die comment, laat ek sien hoe baie mense sal dan die challenge saam met my kom join. Dit gaan van net wees, ek gaan julle niks vra nie, ons sal dit almal net saam doen. Ek het gedink hy wys net 'n wit skerm. Okay, wat ek sal doen is, ek sal hierdie video ook weer oordoen, en ek gaan dit ook, so op my YouTube video kanaal gaan ek 'n Afrikaanse playlist, ek like dit, 'N Afrikaanse playlist maak wat ek al hierdie video's, so ek sal my TikTok live opsit en ek sal dan net na dit 'n in-depth YouTube tutorial maak. Gaan jy ons ook join? Amazing. Ja, want ek het actually daar's mans creators ook, hoor. Ekskuus dat hy nou wit wys. Hoekom wys hy wit? Ek is baie nuut met hierdie een, so ek figure hom nog uit. Hi Lady Chick, ek dink die geld is die moeite werd. Soos ek vir hulle gesê het, ek het gaan kyk en navorsing gedoen. Daar's brands wat jou tot $150 per video betaal. Vir 'n 30 tot 60 minute videoetjie. Ag, 60 sekondes videoetjie. Nou dis 2700 en iets rand per video wat jy kan maak. Oh, dankie vir die follow. Okay, so ek dink ek gaan dit doen. Ek sal probeer kyk hoeveel ek vandag alles vir 'n UGC. Nee, glad nie. Ek het net 'n Beacons account. Maar ek sal nou 'n tutorial maak van alles hoe ek begin het, wat ek gedoen het. Beacons is nie so moeilik nie. Dis regtig actually baie maklik. Ek het net 'n Beacons account. Waar is hy nou? Wag, julle sien net wit, dit help nie eers. Okay, ek het net 'n Beacons account oopgemaak en is verniet. So, my UGC, die hele idee hoekom ek het begin het, was, ek wil vir julle nog 'n manier wys. So, die eerste een wat ek vir julle gewys het om verniet geld te maak, is om Pinterest en Systeme.io te gebruik. Nou, as jy jou gesig wil wys, soos Chris, kan jy jou ander social media platforms ook gebruik, en jy gaan dieselfde doen, jy het nie 'n website nodig as 'n beginner nie, jy kan net 'n Beacons of 'n Linktree of iets soos dit gebruik om jou links in te sit. Dan, ja, dit was die eerste een hoe om verniet geld te maak, en nou gaan ek julle wys hoe gaan ons UGC vat om verniet geld te maak. Ja, Elna, ek is besig om die live op te laai. Ek moes nou eers gaan YouTube oor hoe download ek my live video's. So hy sal nou op YouTube wees, en dan sal ek later vandag die tutorial wat ek gaan maak in dit. So wat ek gaan probeer doen, ek is net besig met website setups ook, so wees net bietjie geduldig met my, maar as ek 'n live gedoen het, sal ek 'n tutorial gaan maak, stap vir stap tutorial gaan maak, wat ek na die tyd gaan opsit. En ek gaan dit alles onder een playlist vir ons sit. So julle is meer as welkom om dit met ander mense te deel ook. Nee, jy hoef niks te gee om op te set nie. Beacons is verniet, TikTok is verniet, YouTube is verniet, Pinterest is verniet, jou Gmail is verniet. Daar is regtig so baie maniere daar buite om geld te maak. Mens moet net wil geld maak. Daar is 'n ouetjie wat ek gister, vir die van julle wat nou nie gister, oh, dankie vir die follow my skat. Hallo Rian, hoe gaan dit? So daar's 'n ouetjie wat raderkarretjies vat. Nou dis waaroor sy YouTube channel gaan. Hy is raderkarretjie bedinges. Raderkarretjie gaan toets om te kyk hoe durable die karretjie is. Nou, ek meen regtig, as so ou betaal kan word om videoetjies te maak om karretjies wat 13, 14.000 rand kos stukkend te maak, want dis wat hy doen in al sy video's. Hy gaan uit sy pad uit om die karretjies stukkend te maak. New beginnings, yes. Ken jy? Het jy geweet, jy sê nou jy gaan jou Mahindra promote. Weet jy dat mense soos Kelston, VW, hulle noem het, kan nie onthou presies wat noem hulle die promoters nie, maar jy kan byvoorbeeld gaan en dan gee hulle vir jou 'n spesiale link, dan gaan promote jy hulle voertuie en dan kry jy kommissie op elke voertuig. So jy kry die potensiële kliënte en dan stuur jy dit aan die rep aan en as die rep die sale deurgaan, dan kry jy iets soos ek dink is 8 of 10% van die sale. 'n Challenge, ja, ek stel ook saam. 'n Challenge hou mens net accountable. Okay, maar nou gee my bietjie raad. So, gaan ons 'n WhatsApp groep begin of gaan ons 'n Telegram groep begin? Nou hoor my, die rede hoekom ek sê Telegram is met Telegram kan jy, al het jy, sê iemand join eers oor 'n week, kan hulle teruggaan na al die boodskappe wat uitgestuur is in informasie. Met 'n WhatsApp, as iemand nie join, dan moet jy nou eers al die informasie weer oor vir hulle stuur. So, vir my like ek Telegram, want jy hoef nie al die informasie oor en oor en oor te stuur nie. WhatsApp, Telegram. Verkies WhatsApp, okay? Dis reg, dan doen ons WhatsApp. Ek dink dit sal cool wees. So wat julle in die meantime moet gaan doen, gaan create 'n nuwe TikTok en 'n nuwe Instagram ten minste. En kyk, meeste van die brands, as jy gaan kyk na die lys, meeste van die brands is op Instagram. Oeg, julle sien net 'n blink. Ah, daar is hy, daar wys hy vir julle. So meeste, kyk daar, meeste van die brands is op Instagram. So dis eintlik waar ons gaan uitreik. Dit en dan e-mails. Ons gaan e-mails stuur. So create vir jou 'n nuwe Gmail of Ymail of wat ook al account jy wil gebruik sodat jy kan e-mails van daar af stuur. En die rede hoekom ek dit so doen is, sou iemand uitreik na jou toe, dan val dit nie tussen al jou ander persoonlike e-mails nie. Ek sal verkies om almal op een platform te hou, as jy hoor wat ek sê, Nikki, want as jy nou 'n Telegram het en 'n WhatsApp, want jy nou van die mense op WhatsApp en van die mense op Telegram en dit gaan nie werk nie. Ek sal verkies as ons almal op een platform het. Yes. Ja, dan moet jy alles twee keer stuur en ek het nie tyd vir dit nou nie en ook nie en dan het jy mense wat nie die informasie gekry het nie, so ek dink ons sal 'n WhatsApp groepie beginne. So ek gaan vir julle my WhatsApp nommer hierso stuur. So vir die van julle wat belangstel, ek dink dit gaan die maklikste wees. Stuur vir my julle WhatsApp. Kom nou, koppie. Ek like hierdie live op die computer, hoor. Moet hom net bietjie uitfigure. Asai, so daar is my nommer, julle kan dit add. WhatsApp my, dan gaan ek 'n groepie beginne. Okay, Lisa, ek is op die computer live nou, so ek weet nie of ek jou nommer sal kan hê na die tyd nie, so as jy nie hoor van my nie, asseblief add net my en WhatsApp my. Ek dink dit gaan awesome wees. Ek sal sien sommer nou uit daarna. Dis net lekkerder as mens so iets doen. Goeiemôre, Maritza, hoe gaan dit? Moesmels. Enige iemand nog vra? Ag, dit gaan goed, my skat, dit gaan goed. Dit help nie ons klaar nie. Ons kyk noord en ons gaan voort. Kyk, die enigste tech wat ek dink jy gaan moet leer om te doen, as het kom by die UGC, is jy sal net moet leer om beacons te gebruik. Maar dis oké, daar is 'n hele playlist wat beacons het, dis eintlik baie maklik. Jy gaan moet leer hoe om video, jou content creation, as jy jou video's moet edit, soos CapCut, jy gaan maar, of Canva, jy gaan moet leer om dit te doen. Dis basically die enigste tech wat jy gaan moet hê. Ek meen, jy kan, UGC kan jy alles van jou foon af doen. Hi Moose Mouse, ja nee, ons gaan 'n 30 dae challenge doen wat, ek het UGC so 6 dae terug begin, en ons gaan almal 'n 30 dae challenge doen wat ons almal gaan UGC beginne. UGC is User Generated Content, so dis basically iemand wat jou gaan betaal, 'n company wat jou gaan betaal, om video's vir hulle te create van hulle produkte wat jy gebruik. So julle moet asseblief net in gedagte neem, jy gaan nie UGC faceless kan doen nie. Die hele idee daarvan is dat hulle wil mense hê wat dit gebruik. So jy gaan nie UGC kan doen as jy nie jou gesig wil wys nie. Ek sal vir jou 'n video stuur van 'n ou wat vir jou presies stap vir stap verduidelik hoe om dit te doen. Jy create 'n FNB online profile, jy hoef nie 'n fisiese FNB bankrekening te hê nie. En dan na dit dan gaan jy deur Forex, link jy jou FNB met jou PayPal en dan kan jy dit van daar af onttrek na jou bankrekening, of dit nou Capitec, Standard Bank of wat ook al is. Hi Dean, okay, so ek is nie 'n werkgewer nie. Op hierdie account wys ek vir julle hoe julle self geld kan maak. Wat jy kan doen om mee te begin is, as jy na die link in my bio, ag, ek kan mos goedjies mos nou stuur hierso. Ek gaan vir jou my YouTube channel se link stuur. Gaan kyk my video's op YouTube, daar is baie video's wat ek daar opgesit het oor hoe om geld te maak aanlyn. Gister het ons gepraat oor hoe om Pinterest en Systeme.io te gebruik en is gratis, jy betaal nie 'n sent nie. Hierdie wat ons vandag oor praat is brands wat jou gaan betaal om video's vir hulle content te maak, waar jy dit gebruik, dis soos 'n video testimonial en dan kry jy geld per video wat hulle gebruik. Ja, toe ek begin het, was ek ook werkloos. Toe ek in Queenstown gekom het en ongelukkig Queenstown werk so, dis nie wie jy ken nie, of wat jy ken nie, dis wie jy ken. En die werke wat daar al 1 of 2 beskikbaar was, was maar R4000 'n maand en ek is nie lelik nie, ek gaan nie werk vir R4000 'n maand nie. So toe het ek begin om geld aanlyn te maak, ek het begin met virtual assistants, affiliate marketing en huidiglik, ek maak huidiglik meer geld in 'n maand as daai R4000 en ek het nie stres nie, ek maak my eie tyd, ek doen my eie ding wanneer ek hom wil doen. Ek sê ryk nie, maar ek is gelukkig. Nou, dis nou nice, aanlyn werk gaan hulle, as 'n brand so Shein uitreik na jou toe, gaan hulle nie vir jou eers vra of jy matriek het of nie. Wat se link praat jy van, Mouse? So daar is links in die link in my bio. Maar andersins wat ons gaan doen is, ons gaan user-generated content beginne maak. Jy gaan betaal word om video's te create vir brands. Ons begin die eerste maand met 'n 30 dae challenge. So as julle wil join, dan WhatsApp my net, ek gaan 'n WhatsApp groepie beginne. Maar julle moet regtig, jy sal kan geld maak as jy regtig gaan tyd insit, julle. Dit help nie. Ek kan vir jou 'n glas water gee, maar as jy hom nie gaan, ek kan jou nie behaag die glas water drink nie. So, as mens regtig wil geld maak, dan gaan jy geld maak. Maar, ja. En wat lekker is van UGC en affiliate marketing, jy kan al twee hand aan hand maak, want ek is 'n firm believer om nie al my eggs in one basket te hê nie. Dis hoekom ek so baie dinge doen, want as een ding platval, dan het ek daarom nog 'n backup. Het enige iemand nog vrae vir my? Op my aanlyn besigheid? Op my eie besigheid? Dit hang maar af. Kyk, om my goedjies te create soos 'n carousel en daai goed vat nogal redelik baie tyd. So enigiets is in 2 na 4 ure aan my eie besigheid. Maar dan het ek soos hierso, dis 'n website wat ek opstel vir 'n kliënt. Hierdie doen ek die res van die dag. Dit vat ek 6 ure. Ek is besig om hom op te laai op my YouTube channel, Mien. So gaan net in die link in my bio is my YouTube channel en ek het hom gedeel ook. Ek kan nou nie opscroll. Ek het my YouTube channel gedeel ook. Ek gaan 'n Afrikaanse playlist maak wat ek, so gister het ons gepraat oor Pinterest en Systeme.io, so ek gaan die live oplaai met 'n in detail tutorial. Vandag praat ons oor UGC, so ek gaan die live oplaai en ek gaan 'n in detail video maak van hoe ek begin het en wat ek alles gedoen het tot nou toe. Die girlkie wat die, laat ek gou TikTok, Tabise Foka. Dit klink of ek vloek. Sy is baie oulik hoor. Ek het al baie van haar video's gaan binge-watch. So, by the way, ek kyk nie Netflix of movies of iets soos dit nie. Ek is either op YouTube wat ek besig is om 'n nuwe skill te leer of ek kyk video's op TikTok. Maar Chris, as jy my ons die WhatsApp groep gedeel het, gaan ek in elk geval met julle daai lys, ek sal dit vir julle gee, plus die template van die e-mail wat hulle gesê het jy uitstuur na brands toe. Onthou net een ding, julle gaan dit net moet tweak na jouself toe, dat dit soos jy klink. Personalize dit soveel as moontlik. En hoe doen jy dit? ChatGPT. Ai julle, ek is so bly dat ek dink ek het my groove gekry julle. Dis een ding waarmee ek gesukkel het in die aanlyn wêreld was, ek het gesukkel om my boodskap oorgedra te kry. En kyk, ek kan baie praat. Ek weet nie of julle gesien het op my video's nie. En dan nie almal altyd verstaan my nie. UGC, ek twyfel of UGC dit ooit sal oorvat, want onthou, die hele gedagte van UGC is om 'n mens te hê wat byvoorbeeld die gesigwas gebruik, of 'n mens wat wys hoe hulle die keyboard gebruik, of hoe hulle Handy Andy gebruik om hulle kas skoon te maak. It's user generated content, nie AI generated content nie. As hulle AI wou gebruik het, kan hulle net sowel dan goed op Canva gaan create en Midjourney gebruik en Canva, en dit is so onpersoonlik. So die hele idee van die user generated is om dit so persoonlik as moontlik te maak. So ongelukkig, hulle gaan nie mense kan vervang met dit nie. Hi Elna, ja, ek het nou vir die mense gewys, ek moes nou eers gaan YouTube het oor hoe om my live recording te download. So gee my so 'n uur of twee, dan sal hy op my YouTube channel wees. Ek gaan 'n Afrikaanse playlist, ek sal 'n video ook opsit sodra ek dit gedoen het. Ek gaan 'n Afrikaanse playlist create, so alles daar sal daaronder wees. En dan werk ek aan die in detail tutorial. So basically wat ek gaan doen is, as ek klaar 'n live gehad het, gaan ek die live oplaai en net na dit sal ek 'n in detail tutorial gaan doen, wat presies stap vir stap wys wat ek gedoen het om dit te doen. Goeiemôre Legend. Okay, so basically hoe jy kan, as jy saam met my wil begin, is daar een van drie opsies. Jy kan gaan na die link in my bio, en dan, ek het Affiliate Biz in a Box, is my kursus wat ek gecreate het. Jy gaan training by my kry oor hoe om affiliate marketing te doen. Die ander manier wat jy wil doen as jy nie wil vir 'n kursus betaal nie, is gaan na my YouTube channel toe. Dis, ek gee baie in detail training in my YouTube channel. Soos die gisterse live gaan op by YouTube wees, vandag se live gaan op die YouTube wees, en net na dit sal ek presies 'n instap vir stap tutorial doen vir elkeen van dit. Ek het baie digital, ek het 'n roadmap, ek het legacy builder, ek het inner bloom. Ek weet wat in Digital Wealth Academy is, want ek het al setups gedoen vir die mense, en ek weet wat in UBC is. So, dit hang af, vir my voel ek, dit hang af van wat jy wil doen. As jy wil weet watter een die maklikste is om mee te begin, o, daar's Digital Boss Academy ook. Daar's nou 'n ander ene wat uitgekom het ook, Selling with Confidence. DM my, daar's 'n creator wat haar hom verkoop, dan sal ek vir jou haar details gee. Om eerlik met jou te wees, kyk, Michelle met Legacy Builder gee verskriklik baie in detail training vir jou. So dis sal either Legacy Builder wees wat jy kan koop, of ek sal dink die Selling with Confidence. Maar as jy kyk na 'n digital marketing, is Online Girl Boss, Educare, Online Girl Boss. Maar as jy wil kyk na iets wat vir jou meer as een opsie gaan gee om jou geld te maak, kyk na Digital Boss Academy. Want ek meen, daar binne verduidelik hulle vir jou presies hoe om affiliate marketing vir Amazon te doen. Hulle het UGC daar binne ook. Hulle praat van, joh, daar's baie, hulle het verskriklik baie kursusse. Nou ek persoonlik het dit nie. As jy belangstel om dit te koop, laat weet my, dan kan ek jou verwys na Danielle. Sy is my mentor by Legacy Builder. Baie nice girltjie, so ek kan jou verwys na haar toe. So die beste gaan wees om my maar te WhatsApp, laat ons gesels, en dan laat ek uitvind wat dit is wat jy doen, hoeveel kennis het jy, en dan Royal Boss Academy, ek het hom ook. I also have Royal Boss Academy. I do. Royal Boss gee, yes, gepraat van, ek het actually, I joined last week. Ek kan dit nou nie wys nie, want die ding vries. Ah, daar is hy. Hierso is Royal Boss. Maar ek gaan net eers moet seker maak of dit $10 is, want volgens my het hulle die prys opgeskuif. Hierso is die Royal Boss Academy, as jy gaan in die classroom in. So Digital Boss Academy is ook baie dieselfde. So hier leer hulle vir jou om 'n online store te doen. Business automation, government contracts, faceless marketing, lead magnets, email marketing, hoe om jou Etsy oop te maak, Amazon incomes. Nou dis wat ek like. In die Amazon bundle sê hulle hoe om Amazon KDP te doen. Nou Amazon KDP is waar jy boeke verkoop. Hoe om 'n mechanical, ja. Hoe om goed te verkoop, hoe om affiliate te word. Ek adverteer hom nog nie, want ongelukkig vir my, ek gaan eers deur 'n kursus myself, en as ek voel dat ek, okay, wel, ek moet sê ek is impressed met wat ek al gesien het, maar ek adverteer iets wat ek ken. So maar anyway, dit was nie die hele purpose van hierdie live nie, dit was oor UGC. Het dit jou vraag daarom bietjie geantwoord? Ek kan nou nie onthou wie het gevra oor die digital. Goeiemôre Ida, hoe gaan dit met jou? Hi Lady Chick, weet jy wat? Ek glo in om nie te gatekeep nie. I believe in paying it forward. Ek meen, daar is so baie mense van ons wat sonder geld sit daar buitekant. Anton het dit jou vraag geantwoord. Het gaan goed, dankie. Vir my die beste plek wat ek my online, my side hustles gekry het, was LinkedIn. Jy moet net gaan kyk op LinkedIn maar gereeld, en ja, ongelukkig vat dit maar bietjie baie om, of moet jy vir baie posisies aansoek doen, maar dis maar waar meeste, toe ek 'n virtual assistant was, dis waar ek meeste van my werk gekry het, wat nie scams is nie. Ek, asseblief julle, moenie gaan vir die goed op Facebook nie. Nog nie een van hulle wat ek uitgereik het na, of na my uitgereik het, was legit nie. Nie een nie. Op my YouTube channel het ek 'n hele video daar wat ek vir jou wys hoe ek my, skus, ek is besig om 'n video op te laai, hoe ek faceless marketing doen. Dis eintlik nogal redelik baie maklik. Maar onthou net een ding, vir die wat belangstel in UGC, ja, dis beacons.ai Nikki. Jy gaan nie dit kan faceless doen nie, want dis user-generated content. Die hele idee is dit, hulle, ja, jy gaan nie dit faceless kan doen nie. So ek sal net die link van na my YouTube toe weer hier insit. Is 'n groot plesier, my skat. En ja. O, okay, julle, ek kan nie nou weer, hulle wil my nie toelaat om weer my, so ek is Online Girl Boss op YouTube. Nou, as jy afgaan, ek jou net wys hoe lyk die video, wys ek vir jou stap vir stap hoe ek my faceless marketing doen. Daarso, faceless marketing one-on-one. Skus, ek kan dit nou nie deel nie. Yes, ek het al 4 programme, Legacy Builder. Kyk, dis een van die goed waar ek die meeste skills geleer het. Ek sal nooit in my lewe sleg praat van Legacy Builder nie. Hoekom het ek 'n klein bietjie weggebeweeg van hom af? Want ek het Iner Bloom gekry wat ook 'n digital marketing, dis 'n women's academy. Nou, my niche waarin ek wil gaan is mental health and well-being. Dis hoekom ek wegbeweeg het van dit af. Toe kry ek Iner Bloom wat meer align in met wat ek wil doen. Online Girl Boss. Okay, so dis wat ek daar kan doen. Ek kan nie die link stuur nie. So Inner Bloom het nou weer meer te doen met transformation en self-healing en manifestation en dis net 'n women's academy. Daar's net vroumense daar aan die kant. So dit het 'n klein bietjie meer, maar ek weet nie, maak nie saak wat ek probeer het nie, ek het altyd teruggekom affiliate marketing toe en dis waar ek besluit het, weet jy wat? Ek het laas jaar 'n hele skool community oopgemaak vir my affiliate marketing. Maar van November af het dinge bietjie stil geraak, so toe het ek nie genoeg inkomste gemaak om die $100 'n maand paaiement te betaal vir die skool community nie. Toe moes ek hom toemaak. En ek het mense daarvan niet geleer hoe om affiliate marketing te doen. Maar al daai video's wat ek daarin gesit het, is in my YouTube channel. So ek het kyk, ek het nog nie baie sales gemaak nie. Ek dink ek het nog net 6 van hulle verkoop. Maar onthou net een ding is, dit nie is waar jou hart eintlik lê nie. So vir my van die begin af het ek koop 'n digital marketing kursus of 'n kursus om te leer van dit. En dan die skills, soos my Systeme.io en hoe om websites en goed te bou. Ek het dit geleer van 'n kursus af. My marketing, ek het dit geleer van 'n kursus af. So ja, hoe kom ek met jou, laat ek net gou my nommer vir jou hier op. Kom ons kyk of hy hom gaan toelaat, want ek sien, ek wonder of dit nie is hoekom hulle meeste van die creators altyd so flag nie. Julle, ek is so bang hulle maak my rekening toe. Nog nooit met my gebeur nie. As hy, daar is my selfoonnommer, jy kan my maar WhatsApp. Ons gaan nou juis, as jy nou eers hier aangekom het, ons is besig om, want dit is julle idee van die live, is ons gaan UGC doen. Ons is 'n hele paartjies wat van die 1 Maart af gaan ons UGC beginne. Ons gaan 'n 30 dae challenge doen om te kyk wie van ons eerste video kan kry van 'n brand wat jou gaan betaal. Weet jy wat is UGC, Ingrid? Gebruik, jy kan dieselfde een gebruik as vir jou TikTok. Sê eerder jou nommer. Okay, dis 062 208. Oeh, ek ken hom nie in my kop uit nie. 062 208 1495. Is 'n groot plesier, Ingrid. Okay, so user generated content is as jy gaan kyk na hierdie mense soos Clearasil of Nivea, daai videoetjies wat jy op die TV sien van die vrou wat die cream gebruik of die onderlaag of die, dit is 'n user generated content. Nou daar's baie brands wat mense betaal om video's vir hulle te maak en hulle gebruik dit dan as online marketing of online testimonials. So dis nogal 'n groot ding. Ek het die eerste keer begin met dit in 2023 en toe is ek net te hastig om geld te maak. En toe hou ek op en toe besluit ek laasweek ek gaan weer aangaan met dit. En ja, so ek is op dag 6 vir die tweede keer. Nou, ons gaan 'n WhatsApp groepie begin. Gaan ek vir almal sê wat ek tot nou toe gedoen het. En dan gaan ek vir julle die lysie gee, want ek gaan nou vandag sit en 'n paar brands e-mail. O, koek. Dan gaan ek vir julle die lysie stuur daarso en die, wat noem jy dit, die e-mail template. So as jy belangstel om te join, kan jy my net laat weet, dan add ek jou op die WhatsApp groepie. Ok, julle, dit is nou al 'n hele uur verder. Ek gaan gou-gou 5 minute gee vir die laaste vraag, dan gaan ek moet gaan. Stuur al vir jou die produk of koop jy die produk. So die hele idee wat ons wil doen is, hulle moet vir die produk stuur. So die oorseese mense betaal tot $150 vir een video wat maar 30 of 60 sekondes lank is en hulle stuur vir jou die produk. So wat ek volg baie UGC creators op en hulle sê daar klaar vir jou, jy moenie eers dit vat as hulle vir jou sê, hoor jy, hulle gaan vir jou die produk stuur, maar jy moet die shipping kost betaal nie. Dis nee, jy doen nie, ons doen nie dit nie. Hulle moet vir jou die produk stuur as hulle wil hê, jy moet hulle help, want baie keer wat gebeur as die mense vir jou sê, jy moet die shipping betaal, dan is dit nie eers 'n valid ding nie. Ok, cool. As jy my ge-WhatsApp het, dan ek sal jou op die, ek gaan nou die groepie gou-gou add, dan sal ek julle almal, groepie create, dan sal ek julle almal add. Oh, dankie vir die follow, Rochelle. Ok, so gister het ons gepraat oor Pinterest en Systeme.io en hoe om geld met dit te maak. Vandag praat ons oor UGC. Gee my 'n bietjie idees, waaroor wil julle môre praat? Goeiemôre Nadia. Dankie vir die follow, Sonet. Ah, ok, so ek moet vir mense sê as hulle my search, moet hulle eerder sê Madeleine Stolz. Ok, dankie Anton, ek sal dit in gedagte hou. Ok julle, ek dink dit is ek vir nou. Ek moet daai website gaan klaarmaak en dan het ek baie goedjies wat ek moet doen. Ek moet nou daai live oplaai en dan moet ek 'n tutorial gaan maak en ons moet vandag se live oplaai. Julle hou my besig hoor. Julle hou my besig. Maar ek gaan môre weer my bes probeer om weer 9 uur live te kom, dan kan ons weer gesels. Julle kan my maar DM of WhatsApp met enige idees waaroor julle wil gesels, wat nou nice is, soos ek sê, ek het nou TikTok Studio op my laptop gelaai, so ek kan soos 'n hele presentation vir julle gaan uitwerk, wat 'n mens dan sommer so half en half so 'n stap vir stap tutorial kan doen, so dan kan ek 'n bietjie beplan. Maar baie dankie vir die ondersteuning. Julle moet almal een amazing dagie verder hê en dan chat ek met julle op WhatsApp. Bye!